Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na beloftes wat die Here vir ons gee vir 2019 jaar wat voorlê. Hoor vandag se belofte, Jeremia 1 vers 5. Hy sê: "Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel." Nog voordat jy gebore was, het God jou geken. In jou ma se moederskoot het hy al klaar 'n boek oor jou geskryf, sê Psalm 139. Hy ken jou, geroep jou, aan hom gewy, jy behoort aan hom. So jy kan sê, ja, dit was dalk waar, en toe kom my kinder daar, en toe my pa dit en my ma dat, of toe kom my tiener daar, en toe ek dit gerook of dit gesluk, of toe kom my studente daar, en toe ek dit aangevang en daar. Hey, alles, jy is al, was al, aan hom gewy, toe jy nog in jou ma se moederskoot was. Niks wat jy doen, kan dit kanselleer nie. God het jou gekies, God is lief vir jou. Hy wil 'n verhouding met jou hê, en hy het 'n plan met jou lewe. En niks wat jy gedoen het, kan dit kanselleer nie. Die dag as jy terugdraai na hom toe, vat hy jou, geniet hy jou, en stap hy 'n pad met jou, en sy wil sal geskied. So wat van vandag? Draai terug, laat sy wil geskied in jou lewe en sê dankie. Van my geboorte af is ek al geroep, toegewy aan U. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, mag ons besef hoe lief U ons het, hoe ons nog altyd aan U behoort het, hoe U nog altyd my gekies het, hoe ek aan U toegewy is. In 'n kerk, sonder 'n kerk, met goeie ouers, sonder goeie ouers, ek is aan U toegewy. Dankie daarvoor, Here. En U het 'n wil vir my lewe en U wil kan geskied. Ons kies U plan vir ons lewens. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.